Hallo en baie welkom hier bij Edge. Als jij saam met ons kuier vanavond, sê vir ons hallo in die comment section. Ons sluit vanavond af met ons reeks oor die acroniem Edge waarmee ons bezig is. Ons wil vir elkeen van julle wat elke week getrou gee, baie dankie sê dat jy doen. En as jy vanavond in jou hart voel, jy wil iets gee, hou die skerm dop oor hoe jy dit kan doen. Ons gaan nou saam worship, so ek moedig jou aan, kom ons sing lekker saam.
His face upon you. Be gracious to you. Lord, turn His face toward you and keep you. The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you. Be gracious to you, Lord, turn His face toward you and give you peace. Thank you.
Goeienaand en baie welkom by Edge. Ons is so bly julle kuier saam met ons. Waar jy ook al is in jou bedknus of om 'n kombuistafel of selfs in Nieu-Seeland. Ons is so bly jy kuier vanaand saam met ons. En ons is besig om te reis. Ons maak vanaand klaar met ons akroniem Edge. Karl het laas Sondag met ons gepraat oor die tema groei en ons sluit vanaand af met eerlike gesprekke en is vir my so groot voorreg om Lionel saam te hê. Lionel gaan so 'n bietjie 'n storie deel rondom eerlike gesprekke. Maar ek wil vanaand wegspring net met 'n gedeelte uit 1 Konings 2 vers 1 tot 3 die Nuwe Lewende Vertaling. En miskien voel dit 'n bietjie swaar, maar ek weet nie of jy al ooit by 'n sterfbed was nie. Ek weet nie of jy al ooit by 'n plek was waar iemand gaan nou hulle laaste asem uitblaas en die gesprekke daar nie. Weet, dis intens, dis emosioneel. En ons kry so 'n gesprek tussen Dawid en sy seun Salomo op sy sterfbed in 1 Konings 2. Dit sê vers 1 tot 3, toe dit duidelik word dat Dawid se dood voor die deur is, het hy sy seun Salomo beveel, dis tyd dat ek die pad van alle mense moet gaan. Wees sterk en dapper. Ou vertaling sê, wees sterk en word 'n man. Volg die vereistes van die Here jou God en leef daarvolgens. Wees gehoorsaam aan sy gebooie, bevele, opdragte en bepalings, soos dit opgeteken is in die voorskrifte van Moses. Jy sal dan suksesvol wees in alles wat jy doen en waar jy ook al gaan. Het jy al eerlike gesprekke met mense gehad? Mense al eerlike gesprekke met jou gehad? Ek dink deel van ons DNA van Edge is, ons wil 'n platform skep waar ons eerlike gesprekke kan hê. Nie airy fairy goed bespreek wat nie substance het en nie dryf het in 2020 nie. Ons wil 'n platform skep waar ons eerlik met mekaar kan wees oor relevante goed in 2020. So ek wil Lionel vra om bietjie vanaand met ons te deel ook rondom hierdie tema van eerlike gesprekke. Lionel, ons is so bly jy kuier saam met ons. Dankie Daan. Goeienaand almal. Toe Daan my vra om met julle te gesels oor die onderwerp, was dit vir my 'n moeilike onderwerp, want dit is vir my belangrik dat dit wat 'n ou deel uit 'n ou se hart uit mense se lewens sal verander. En elke oomblik het ek aan iets gedink, maar dis asof die Here vir my gesê het, nee, daar's iets groter. En Saterdag aand kry ek 'n 6 minute lang WhatsApp voice message by 'n vriend van my. Ons is besig om te tender, 'n groot tender in te sit as 'n maatskappy en die tender is al van so aard, so ver dat ons dit al amper het. En vir een of ander rede het ek net nog nooit vrede gehad oor die ding nie. En dis sleg, want dis 'n klomp mense wat ek met my lewe vertrou, wat saam met my in die tender ingaan. En Saterdag, toe ek die boodskap kry, sê die boodskap vir my dat die vriend het 'n droom gehad van 'n tennisbaan. Ek en hy sit in 'n tennisbaan. En buite die tennisbaan is 'n klein olifant. En toe ek die olifant sien, toe hardloop ek uit die tennisbaan uit om die olifant te gaan vryf. Maar wat ek nie gesien het nie, is die olifant se die ma-olifant was ook daar, en toe die ma-olifant sien ek hardloop na die klein olifantjie toe om hom te vryf, toe val sy my aan en hy sê die laaste wat hy kan onthou is ek was besig om op te klim teen die tennisbaan se draad. En hy sê hy word wakker en hy dink okay, dis maar net 'n weer droom. En in die week praat die Here met hom en dis toe hy nou die boodskap vir my gee om vir my te sê, hy ervaar die Here sê vir hom dat daar 'n groot besigheidsgeleentheid oor my pad gaan kom. En
dat ek nie die besigheidsgeleentheid oorhaastig moet aangryp nie. So hy sê die olifant wat ek sien is die groot besigheidsgeleentheid. En hy sê hy ervaar dat die Here vir hom sê die tennisbaan is die Here se beskerming. So as ek gaan hardloop om die olifant te vryf of die besigheidsgeleentheid te gaan aangryp, gaan ek uit die Here se beskerming uit beweeg en dan gaan die groot olifant kom en hy gaan my probeer verwoes. En joh, dit het my hart geraak, want hy het half bevestig wat ek reeds gevoel het. Maar ek dink die belangrike ding daarin is was dit gewees dat dat daai besigheidsgeleentheid nie vir my is. En is moeilik, want soos ek vir julle sê, ons is al ver in die besigheidsgeleentheid ingewees en dat God half my gewaarskei het om dit nie te doen nie. En nou se ou in jou hart en in jou kop, mens wil dit graag doen, want dit kan soveel deure vir jou oopmaak, maar hier die Here nou vir jou 'n duidelike antwoord gegee om dit nie te doen nie. So, dit is ongelooflik dat 'n mens mense in jou lewe het wat die moeite doen om vir jou sulke boodskappe te los, en want dit kan jou beskerm. En dan sê ek ook vir die mense wat aan die ander kant, die mense wat die boodskappe kry, dat partykeer deel ons dit nie met die mense nie. So God gee vir jou 'n boodskap vir iemand anders en jy deel dit nie met hulle nie. So jy kan dalk die oorsaak wees dat daai persoon deur iets moet gaan waardeur hulle nie noodwendig sou gaan as jy getrou was aan God nie. So dis belangrik eerstens en waaroor die eerlike gesprekke gaan, dat jy mense het in jou lewe wat inspraak maak in jou lewe, wat nie bang is om met jou iets te deel, al is dit nie noodwendig iets wat jy graag wil hoor nie. En dit kan ietsie kleins wees, maar dit kan ietsie groots wees soos hierdie. Want vandag moet ek wegstap van hierdie ding af wat die potensiaal het om my lewe te kan verander. Ek moet die vertroue in God hê dat God vir my iets anders het. En omdat ek op God vertrou, sal dit wat ek verloor met die tender vir my gegee word op 'n ander manier. So ek wil afsluit met dit, Don. As die Here vir jou 'n boodskap gee vir iemand anders, is dit belangrik om dit met hulle te gaan deel. Maak nie saak hoe weird dit vir jou klink, asof dit 'n tennisbaan en 'n olifant is nie. Want op die ou einde het die woord wat die Here vir jou gegee het, die potensiaal om daai persoon te gaan red uit iets het wat hom moontlik gaan verwoes. So ja, ek wou net dit graag met julle gedeel het vandag. Dankie. Terwyl Lionel praat, beleef ek net die waarde van mense in ons lewens. En 10-10-1, almal wat vandag kyk, kan 'n storie vertel van mense wat jou te na gekom het, mense wat jou dalk raak gery het. Maar ek dink as ons 'n balansstaat gaan optrek in ons lewens, sal ons agterkom die waarde wat mense toevoeg in ons lewens is soveel meer as die leed wat hulle ons kan aandoen. En ek dink, ek wil amper sê, 'n golden nugget wat Lionel vandag met ons kom deel ook, is, daar's mense wat jou beste belange op jou hart dra. Ons mense, ons noem hulle ons vriende. En
soek hulle uit. Soek hulle opinies uit. Maar soos wat Dawid kom en vir Salomo sê, luister na die Here en doen wat die Here sê, bly dit die kruks van eerlike gesprekke. Dat God gebruik ons vriende. God gebruik die natuur. God gebruik wat ook al om met my en jou te praat. Maar die onus rus ook dan op my en jou om dit ter harte te neem, dit aan boord te neem en daai eerlike gesprek ons eie te maak en te beleef hierdie is 'n woord van die Here. Ek het in my lewe al ontdek, die Here het selfs al deur my vyande goed gesê wat ek beleef 'n woord van die Here is. So die uitdaging met eerlike gesprekke is om te onderskei wat's van die Here, wat's nie van hom nie. En om dan die manne moed, die vroue moed te hê om te doen net wat die Here sê. Terwyl Lionel hierdie storie met my deel, beleef ek net dit wat hy moontlik in dollars gaan verloor, gaan God vir hom teruggee. Bly jy net doen wat die Here sê. Maar daar's 'n rede hoekom mense saam met ons reis. Daar's 'n rede hoekom ek en jy hartsvriende nodig het. Somtyds in te spreek in ons lewens en daai stuk wonder, daai stuk twyfel wat ek moontlik mag hê oor 'n saak of wat dit ook al mag wees, om 'n stuk bevestiging te bring en te sê, bly nie tennisbaan. Wees versigtig. Daar's 'n olifant wat jou kan seermaak. My gebed is dat waar jy is in jou lewe, miskien is jy in 'n situasie wat jy wonder, maar wat moet ek doen? Ek wil jou uitnooi. Gaan praat met iemand. Gaan praat met iemand wat jy vertrou. Gaan praat met iemand wat jou beste belang op die hart dra. Maak jouself oop. Stel jouself oop vir eerlike gesprekke. En wees verseker dat eerlike gesprekke is baie keer moeilik, hard, bitter pille om te sluk. Maar uiteindelik is dit God se manier om my en jou nader aan hom te bring. Want uiteindelik gaan alles oor groter intimiteit, 'n nader verhouding met Jesus. Dat deur ons woorde, deur ons dade, deur ons denke, dat ons God sal verheerlik. Lionel, kan ek vanaand vir jou vra om te bid vir elkeen wat na hierdie opname kyk, dat die Here hulle 'n groot stuk wysheid sal gee en dat hulle lewens sal oopstel vir eerlike gesprekke. Here, vanaand sit ek hier en ek ervaar net die ongelooflike voorreg om mense in 'n ou se lewe te kan hê wat inspraak maak. Here, dat daar mense is daar buite wat vir ons bid sonder dat ons dit weet, Here. Here, dat daar mense is wat in ons lewe inspreek, dat daar mense is, liewe Here, wat vir ons lief is in baie gevalle wat ons nie eens daarvan weet nie. En vanaand vra ek, Here, dat U in die eerste plek mense sal harte sal oopmaak vir ander mense. Ek hoor so baie keer, Here, wat en die boodskappe wat ek sien, waar mense sê die enigste ou wat ek kan vertrou is ek self. En ek dink jy keer jouself, jy blok die moontlikheid wat God deur ander mense deur jou vir jou kan doen. Vanaand bid ek jy dat u vir elke persoon wat na hierdie boodskap kyk en luister, Here, dat u mense in hulle lewens sal sit wat die regte inspraak sal maak, Here. Here, mense wat na hulle harte sal kyk, Here. Maar ook, Here, mense wat die eerlike gesprekke met hulle sal voer indien dit nodig is. Dankie dat u so groot is en dankie dat u baie keer ander mense gebruik om ons te beskerm. Amen. Ons is so bly jy het saam met ons gekuier. Mag jy 'n awesome week hê.
mag jy die guns van die Here beleef en mag die Here elkeen van ons seën om 'n seën te wees vir ander mense. Bless you.